Die koninkryk van God begin nie met geld, mag of posisie nie. Dit begin wanneer 'n mens jou hele lewe aan God onderwerp. Nie net jou gebede nie, maar jou hele lewe. Baie mense verstaan dit nie. Jy kan nie die voordele van die koninkryk hê as jy nie eers onder die gesag van die koning leef nie. Maar wanneer jy jou lewe aan God as soewereine koning oorgee, doen hy iets kragtigs. Hy gee vir jou 'n opdrag. En hy gee jou die gesag en vermoë om oor daardie opdrag te regeer. In die wêreld sê hulle, het doen wees. Maar in God se koninkryk werk dit so. Wees doen hê. Wat mense nie weet nie. Die koninkryk van God is 'n regering, nie net 'n geloof nie. God gee nie opdragte sonder om ook die vermoë te gee nie. Die koninkryk werk volgens die koning, nie volgens mense nie.